jy ook, jy werk jouself elke maand oor 'n mik. Maar vir wat? Jou paycheck verander nie, lewenskoste gaan op, jy begin verval in 'n gat. Want jy begin vra jouself daai vraag, gaan dinge ooit vir my verander? Mense rondom my se lewens verander, maar wat van my? Ek het iets ontdek wat my mond behoorlik laat oophang het. Wow, dis definitief nie nog 'n skema op die internet nie. Ah ah. As jy vandag 'n bietjie anderster kon doen, sou jy ten minste probeer het om jou finansies te verander. Ek het weer begin hoop kry na ek ja gesê het om my finansies te verbeter. Hoekom het ek ja gesê vir 'n ding op die internet? Want ek het geleer, as jy nie uit jou comfort zone uitkom nie, my mens, niks gaan verander nie. Gister was my boot 'n bietjie geskud en ek moes uit my comfort zone uitkom. Ek is nie hier om iets aan jou te verkoop nie. Ek is hier om vir jou te wys daar is hoop. En ek is hier om jou te wys wat vir my werk. Skryf net vir my onder ja, WhatsApp of bel my, ek wys jou hoe.